Nou kom ons kyk na die P, jou persoonlikheid, personality. Dalk kom ons kyk net na 'n paar verse. In Spreuke 20 vers 27 sê die Here gee aan die mens lewe. Die Here sien deur die hele mens. En hier is belangrik dat my en jou persoonlikheid, dis wie ons is, dis wie die Here ons gemaak het en die Here wil dit ook gebruik. In Psalm 139 vers 1 sê die psalmis: Here, U sien dwars deur my. U ken my. Die Here weet alles van jou. Wat wel belangrik is om te weet op hierdie punt is daar's 'n groot verskil tussen persoonlikheid en karakter. En ek en jy moet daai verskil baie goed en deeglik verstaan. Jou persoonlikheid verwys na die kombinasie van eienskappe, jou houding en gedrag wat een persoon van 'n ander persoon onderskei. Kom ek herhaal dit net weer. Jou persoonlikheid verwys na die kombinasie van eienskappe wat jy het, persoonseienskappe, hoe jou houding en jou gedrag is en wat jou heeltemal onderskei van iemand anders. Nou, ons gaan nou kyk na verskillende tipe persoonlikheidstipes, maar kom ons kyk eers na karakter. Wat maak persoonlikheid van karakter anders? Jou karakter verwys na die stel morele en geestelike eienskappe en oortuigings wat jou weer uniek maak en jou anders maak as ander. So, jou karakter het meer te doen met jou morele kompas en geestelike eienskappe. Nou, wanneer dit kom by karakter, moet ek en jy weet, en dis nie waar ons nou gaan praat nie, maar ek moet net hierdie sê, wanneer dit kom by my karakter, moet almal van ons 'n Christ-like, 'n Christus-gesentreerde karakter ontwikkel. Almal van ons moet die vrug van die Gees ontwikkel. Nou, jy moet jou tyd neem om te sê, hier is my karakter, maar hier is Galasiërs 5 vers 22, 23 en 24. Hier is die vrug van die Gees. Wat van hierdie en hierdie verskil? En dan moet ek dit wat in my lewe is wat nie lyk soos die vrug van die Gees nie, moet ek kruisig en ek moet dit onder die gesag van Jesus Christus bring. Dit is belangrik, want onthou, geestelike volwassenheid is vir wanneer ek en jy meer en meer word soos die Here Jesus. Nou ons gaan nie verder praat oor karakter nie. Ons gaan verder praat oor persoonlikheid.